Jy ry uit mos daar met so 'n nuwe splinternuwe Porsche. Jy kan mos maar Porsche naam sê, dis 'n ingevoerde kar. Ja. Het hy gery daar teen sy heuwel uit en wil hy 'n bietjie daar gaan parkeer met sy meisie, jy weet, maar dis nou 'n splinternuwe kar, man, en hy so windgat met die kar en hy stop daar op sy heuwel. En hy het nou al die goed wat hy nou vir die meisie wil wys in die kar, jy weet, en hy het nou onder andere een van hierdie kompakte skuifspelers ook binne in die kar en hy sit dit aan en dis die wonderlikste musiek. Maar hier staan so 'n Volkswagen hier langs hom. Maar dis een van die ou Beetles. En daar uit daai Beetle uit kom daar skielik klank omdat dat hierdie Porsche se wieldopper spring sommer af. So hierdie klank hier uit hierdie Volkswagen. En hierdie ou kan glad nie vat nie, jy weet, hy klim laat gaan uit en hy gaan klop hier teen die Volkswagen en hy sê, luister, wat se klankstelsel het jy hier in? Die ou sê daar vir hom wat se naam dit is, jy weet, een of ander ding. Hy sê wel, dis fantasties, man. Hy sê, ek gaan môre vir my ook so 'n ding in hierdie Porsche insit, want wragtig, ek kan nie met 'n Porsche ry wat swakke klankstelsel as die Volkswagen het nie. En hy is weg daar so en hy is die af volgende dag toe sy weer daar op teen sy heuwel weer met dieselfde meisie. Want sy stel toe nou in hom verder niks belang nie, want sy klankstelsel is nie lekker nie. En hy ry weer daar op na sy heuwel toe. Nou soek hy die ou met die Volkswagen, jy weet, en hy sien hier staan die Volkswagen weer. En hy sit dan hierdie besigheid van hom nou full blast aan. Laat daai bome se dennebolle val uit die bome uit en ek meen dit is klank, man. Maar hierdie ou in die Volkswagen kyk nie uit of enigiets. Die Volkswagen is net opgewasem aan die binnekant, jy weet, heeltemal opgewasem. Jong, en die ou dink later, nee, maar magtig, hy gaan nou die ou roep, jy weet, en hy klop weer uit in die venster, maar daar kom niks uit nie, jy weet, en hy sit daai besigheid van hom heeltemal uit, laat daai speakers, hy ruk so dat die hele Porsche duik so in en uit, jy weet. En hy klop teen hierdie ou se venster, hy sê, hey, is jy daar, man? En die ou draai laat aan die venster oop. Hy sê, ja, wat is dit? Hy sê, luister die klank, man. Hy sê, wil jy my nou sê, jy het my nou uit die bad uit geroep om dit vir my te wys?